Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Laaste week, vandag is my verjaarsdag, 27 Januarie. Dankie vir al die boodskappe, dankie vir al die geld, dankie vir al die persente, dankie vir hoe liefdevol die hele gemeente is. Dankie. Maar op die 27ste Januarie op my verjaarsdag, saamvat van wat ons hierdie maand gesê het. Ons verantwoordelikheid is om die altaar te herbou. God se verantwoordelikheid is om dan met vuur te antwoord. En dis wat met Elia gebeur het. Kom ek lees vir jou 1 Konings 18 38 39. Onmiddellik het daar vuur van die Here gekom en die offer verbrand, asook die hout, die klippe en die grond. Dit het selfs die water in die sloot opgedroog. Toe die volk dit sien, val hulle op die grond en roep uit: Die Here is God. Die Here is God. Kan ek sê ek het dit nie beplan dat dit op my verjaarsdag moet wees, hierdie skrif nie. Maar hierdie skrif is die skrif as opsomming van my hartsbegeerte vir myself, vir Lewensentrum, vir elke lidmaat, vir elke luisteraar, en ek weet dis duisende wat luister elke oggend. Kan ek sê op my verjaarsdag is dit my grootste geskenk wat ek bid en begeer van die Here. Steek ons aan die brand, Here. Steek ons aan die brand. Vir u koninkryk. Laat u naam geheilig word. Ons leef net vir die eer. Jy's geskape for his glory. We were made for him and to him. Here, steek ons aan die brand net vir u. En Here, verbrand die water, verbrand die klip, verbrand die hout, verbrand alles, die grond, die soil, verbrand met u heiligheid, met u liefde, met u krag, Here. En laat ons brandende lewens leef tot eer van die Here. Dis my gebed vir jou, vir my huis, vir my kinders, vir almal. Laat ons passievol brandend vir Jesus sal leef. Laat hy dit aan ons brand in die brand sal steek. Ek en jy bou die altaar elke dag in ons lewens, in ons huise, in ons kerke. Ons bou die altaar. En hy kom steek aan die brand met sy liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie reeks. Dankie vir my verjaarsdag geskenk. Hoe U my en die kerk en al die personeel en al die volunteers en almal net so aan die brand gesteek het vir 2026, Here. Al die luisteraars wat weer met passie brand vir die Here vir die jaar wat voorlê. Wat sê, hierdie jaar gaan ons die koninkryk sien kom. Hierdie jaar gaan ons welsyn doen soos nog nooit vantevore nie. Hierdie jaar Bybelstudie, hierdie jaar klein groepe, selgroepe, hierdie jaar kursusse, hierdie jaar gaan ons ons kinders in die kinderkerk grootmaak en die tienergroepe grootmaak. Hierdie jaar gaan ons al hierdie goed doen, want U het 'n vuur in ons binneste aan die brand gesteek. Vir elke huwelik, vir elke gesin, vir elke werksplek. Verbrand die sand waarop ons trap, die soil van hierdie earth, die soil of Africa. Steek dit aan die brand, Here, met U heilige liefde. En dankie daarvoor, Here. Dankie vir dit wat U gedoen het en nog steeds gaan doen en nog doen in 2026. Ons lê ons lewens op die altaar. Laat U wil geskied. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.